Goeiemôre, baie welkom hier in die Groot Kombuis saam met my Jaclyn Venter. Soos altyd is dit 'n voorreg om vir jou 'n kombuis idee te wys in jou voorkamer of op jou rekenaarskerm terwyl jy vir ons op YouTube kyk. Vandag se idee het ek nou nogal bymekaar gesit want ek het al baie sulke idees vir jou gewys, maar dis altyd die vulsels vir sulke idees wat my inspireer. Ek het 'n vriendin wat later vir teetyd gaan oorkom en toe dink ek, wat kan ek maak wat bietjie anders en uniek is? Sy hou juis van kosse eet wat so bietjie anders is. Ek is 'n meer tradisionele pap en sous en vleismeisie, maar sy hou van bietjie ander goed en hierdie idee is juis vir haar. So wat ek gemaak het is, ek het 'n teetyd treffer gemaak. En jy kan dit maak vir aandete, middagete of net wanneer jy wil. Maar dit is so 'n heerlike blaardeeg houertjie of pasteitjie en die vulsel is wat uniek is. Beetroot, beet, ricotta, gekarameliseerde pistasieneute en dan net heerlike gekarameliseerde eie. Die meeste van die goed het ek net gekoop en ek gaan dit vinnig bymekaar sit. En ek hoop dit inspireer jou ook dat jy nie moet voel jy moet so baie ure in die kombuis spandeer nie. My lewe self al maak ek kos vir die lewe, het ek nie altyd tyd om so baie goed voor te berei nie. So die eerste ding wat ons gaan maak is ons blaardeeg pasteitjie. En dit is dan ons vulsel of ons wekel om al hierdie lekker goed bo-op te sit. So jy kan natuurlik nou hierdie idee neem, jy hoef nie my vulsel te neem nie en jy kan die vorige week se crockpot barbecue chicken wat ons gemaak het daar binne insit saam met so 'n bietjie suurroom. Of jy kan 'n hoendervulsel maak. Jy kan steak braai en dit insit saam met kaas en 'n lekker sous. Jy kan enigiets doen. So dis nie so 'n unieke idee nie. Maar sien jy hierdie oulike pasteitjie blaardeeg van my? Sy kante is so op. Dit staan so lekker op. Die vraag is, hoe het ek dit al gemaak? Hoe het ek dit gemaak? Nou, jy kyk al lank vir my op die Groot Ontbyt en nou sal jy weet hoe om dit te doen en ek herinner jou. So die heel eerste is dat jy vir jou 'n vierkantjie moet sny van hoe groot jy dit wil hê. Vir my is belangrik, sy hou nie so verskriklik baie van eet en so baie op 'n slag nie, so my pasteitjie is nie so groot nie. So ek het begin deur 'n gewone vierkant te sny en dan het ek stroke blaardeeg gesny en ek sit hulle net letterlik op mekaar. Nou by hierdie tyd weet jy al die tips wat ek jou altyd gee. As blaardeeg warm word, is dit verskriklik moeilik om mee te werk. Hierdie blaardeeg kom nou lekker uit die yskas uit en dit is dan om nou hemels om mee te werk. As dit nie was nie, sou ek nou al moes om verskoning vra vir al die sukkel wat ek het. Sien julle hierdie stroke? Pak ek so versigtig bo-op mekaar. Dit hoef glad nie netjies te wees nie. Dit hoef nie perfek te wees nie. Jy kan hulle net so op mekaar sit. En dit is hoe jy dit maak en dit hoe jy dit uniek maak. So daar het ek dit nou op mekaar gesit. As jy nou hierheen kyk, sien jy sommer die verskillende lae. En dan wat jy laaste doen met gewone gekoopte blaardeeg, jy sit net vir jou bietjie eier bo-op. Eier help om dit te verbruin. Dis al wat die eier doen. Dit kan nie 'n smaakprofiel gee nie, dit help letterlik net om dit heerlik te verbrei. En dan as dit uit die oond uitkom, lyk dit so pragtig. Hoe bak jy dit? 180 grade wat ons altyd opbak, totdat dit bruin genoeg is en jy tevrede is. Jy doen dit soos jy wil. Jy sal ook ryk as die blaardeeg nie gaar is nie. En dan weet jy, jy bak net nog 'n rukkie. So wat is dan nou volgende in ons oulike blaardeeg middagete? Ek het hierdie oulike idee gekry. Ek gaan jou die kort pad wys, maar gaan jou verduidelik om dit te maak. Sien julle wat ek hier het is pistasieneute wat in soos 'n laagie van heuning lê. En dan as ek dit klaar gemaak het, gaan ek dit krummel en ek gaan dit bo oor gooi sodat ons dit as ons kram bo oor gebruik. So hoe doen jy dit? Jy vat 'n pan, maak jou oond vuur warm en dan sit jy heuning binne in 'n pan. Jy kan ook stroop gebruik, maar ek het nou heuning in die kas gehad en die kombinasie van die heuning en die pistasieneute saam met die beet en die ricotta dat ek perfek gedink sou hierdie nou lekker gewerk het. Jy gaan dit warm maak. Ek het nou ongelukkig nie die tyd om dit vir jou te wys nie en dan gooi jy jou pistasieneute bo oor. So los jy dit dat dit dan nou karamaliseer en dan sodra dit so lyk, dan weet jy dis reg. Ek het dit nou uit die pannetjie uitgehaal om jou die korpad te wys en dan gooi jy dit in 'n sakkie as dit warm as jy dit afgekoel het en dan sit jy dit in 'n sakkie want jy het nodig om dit op te chop.
Ek verduidelik weer. Jy sit een ding in 'n pannetjie, jy gooi jou pistasieneute of wat ook al se neute jy wil gebruik. Los dit dat dit karamelliseer en dan sal jy dit laat afkoel. Sodra dit afgekoel is, sit jy dit in 'n Ziploc sakkie en dan kry jy 'n element en jy dink aan wie jou kwaad gemaak het en jy kap. As jy dit kap, dan breek jy dit net eenvoudig op. En so, sien daar, sien jy die bokant? So nou dink jy altyd aan 'n fancy chef of aan een of ander restaurant waar jy so vreeslik duur betaal vir hierdie gekarameliseerde, gekrummelde pistasieneute. En eintlik het ek jou hier in die groot kombuis gewys hoe maklik is dit om dit te maak. Nou ja, laaste, kom ons sit gou ons blaardeegie bymekaar. Hier is ons blaardeeg pasteitjie en dan ek het gekoopte gekarameliseerde eie. Jy kan dit by enige supermark koop. Jy sit dit heerlik onderin of jy kan dit self maak en dan haal ek my hoed vir jou af. Dan neem jy ricotta. Jy kan dit oorsit. As jy nie van die smaak van ricotta hou nie, gaan feta perfek werk. Jy sit jou ricotta op. Dit hoef nie pragtig te lyk nie. En dan gekoopte beet. Hierdie beetstukkies is dan nou lekker. My skoonma Mari, sy maak altyd beet in bottels. So ek weet, as ek na haar toe gaan, is daar altyd 'n ou beetjie. So ma, hierdie idee gaan jy definitief van hou. En dan sit jy soveel beet op wat jou hart happy maak. Vir my natuurlik begin dit al pink word, so nou raak ek al hoe gelukkiger. En dan daai fancy chef manier van hierdie heerlike heuning en pistasioneet krummel wat ons gemaak het. Kyk nou net daar, jy sit dit bo-oor. So nou as jy dink aan as jy hap, gaan jy die blaardeeg proe, jy gekarameliseerde eie, jy proe die ricotta op jou tong en dan kry jy hierdie crunch van ons heerlike krummel. En dan op die einde sit jy net vir jou sulke groen blaartjies by en sien daar, hier het ons 'n heerlike, heerlike blaardeeg idee, sommer in 'n japtrap gemaak, met beet, ricotta, gekarameliseerde eie en ons chefwenk vir heerlike krummel. As jy van die idee gehou het, besoek gerus die YouTube-blad van die Groot Ontbyt en sien alles wat ek al gemaak het.